Helen Zille was vanoggend op bekende terrein. Hier het ek 40.000 ondertekeninge van mense deur die hele land wat oortuig is dat hierdie NHI katastrofies gaan wees vir gesondheidsorg en veral vir die armes. Ons regering het nie die vermoë en het ook nie die geld nie en is ook nie eerlik genoeg nie om enigiets van hierdie aard aan te pak. En die private sektor is reg, staat gereg met produkte, met vernuf, met kennis om bekostigbare alternatiewe te bied, maar hierdie regering is allergies vir die feit dat die private sektor vir baie minder geld 'n baie beter diens sal kan lewer. Herman Pretorius, 'n ontleder by die ERV, het vroeër 'n beroep op Mmusi Maimane gedoen om as DA-leier te bedank. Dis nadat Rapport berig het Maimane het met 'n motor gery waarvoor Steinhoff betaal het en 'n huurhuis in die parlement as sy eie verklaar. Meneer Pretorius het as individu geskryf en nie namens die IRR nie, die Instituut vir Rasseverhoudinge nie. En dit is wat ons aanmoedig in die instituut. Mense is geregtig op hulle eie mening, hulle kan dit uitspreek. Helen Zille sê sy voel 30 jaar jonger vandat sy as premier uitgetree het. Sy het nou meer tyd vir haar kleinkinders en om te rus in Blouberg waar sy nou woon. Sy is nou voorsitter van die DA se Blouberg tak. Nadine Tron, eNuus, Kaapstad.